Jy kan slaan blaai na Lukas 13 toe. En dis waar ons vanmôre weer gaan lees. Baie dankie dat u hier is. Ek glo die Here het 'n plan en hy wil praat met u. Die ander wat nie hier is nie, vertrou die Here wat gaan met hulle praat. Ek weet daar's mense wat kyk en luister en ek wil vir hulle baie welkom heet. Maar die Here wil met ons praat dat hy is. Dis hoekom hy hier is. Van u het gedink ek moet maar nie kom nie, maar u is hier en ek is baie dankbaar daarvoor. Ek het laasweek begin praat oor die realiteit van die dood. Vir u wat dit nou die eerste keer hoor, sê dink, joh, dis 'n gewigtige onderwerp om oor te praat. Mense moet versigtig wees om te praat oor die dood. Nee, ek is baie versigtig. En ek is baie positief oor dit. Ek het laasweek ook vir u gesê, dis iets wat gaan gebeur. Of ek en jy dit wil weet of nie, dit gaan gebeur. Die dood, nie een van ons gaan hierdie plek lewendig verlaat, behalwe as die Here ons kom haal nie. En die tyd is min. Maar die realiteit is, elkeen van ons gaan doodgaan. Maak nie saak hoe jonk jy is nie, of hoe oud jy is nie. Die realiteit is, ons gaan sterf. En vir die studente, wat nou laasweek nie was nie, wil ek nie dit vertel. Ek het laasweek vertel, en wil nou weer vertel. Een van my vak op my laaste jaar op universiteit was Bybelkunde, is iets in daai lyn gewees, is nou 85 jaar terug. Maar Bybelkunde, en ek weet, daar is van die docente wat ons altyd sê, gaan biblioteek toe, gaan kyk, ou frase, werk deur dit sal jou help. Nou, die een oggend, hoekom ek dit onthou, want ek en my kamermaat Joseph Thomas het glad nie baie in die biblioteek gekom nie. Behalwe die een keer toe ons nou daar opdag, toe werk ons kyk ons na die Bybelkunde vraestelle, en ons kom agter, maar die een wat ons geskryf het, is presies dieselfde een as wat die ouens die vorige jaar geskryf het. En ek vra vir Joseph, luister, die ry gou, is bietjie jonger as ek, ry gou met jou fiets, koshuis toe, ons het nie karre gehad nie, ons het fietsse gehad. Ry gou met die fiets, koshuis toe, gaan kyk net na ons ou vraestel, bring daai ding saam, en hy ry koshuis toe, bring vraestel, dus dit presies dieselfde vraestel, wat die ouens die vorige jaar geskryf het. En toe sit ons 2 by 2 en sê, die kans is bitter baie goed. Nou die volgende vraestel wat ons gaan skryf, gaan presies dieselfde een wees, as wat hier in die leer is. En toe leer ons net die leer, ons het niks anders geleer nie, behalwe die vraestel in, prys die Here. Die vraestelle was elke keer hierdie ou, presies dieselfde, maar ons was slim, ons het nie alles ingevul of korrek gehad nie, want die ou sou agtergekom het, daar's 'n foutjie. Maar ons het geweet, hier is die ding, ons het geweet wat gevra gaan word. En dit is baie lekker as jy in 'n klas sit en jy weet wat gevra gaan word. En ek wil vir u sê, ons gaan almal doodgaan. Ons gaan almal verseker doodgaan. En daar's 2 belangrike vrae wat vir jou gaan word. En dit is goed dat ons weet voor die tyd wat vir ons gevra kan word, want dan kan ons voorbereid wees. Die eerste vraag het hy vir jou gesê, wat hy verseker, en dit is nie fisies wat hy ons gevra nie, maar ek noem dit maar wat hy vir ons gevra. Die vraag wat hy ons gaan vra, as ons daarbo kom is, wat het jy met Jesus gemaak? Wat het jy met Jesus gemaak? En dis geweldig belangrik dat jy gereed sal wees. Ek het jou vertel, 2 weke terug is 'n dame wat in ons gemeente is, 37 dood. Met ander woorde, ons kan nie sê, eendag gaan ek hier besluit neem nie. Jy moet gereed wees, want dis die vraag
wat vir elkeen vir ons gevra geword. En ek sê ons sensitief nie, ek sê negatief nie. Ek's baie positief. My boetie en sussie, ek moet vir jou sê, ek gaan vir jou vra, wat het jy met Jesus gemaak? Omtrou my verantwoordelikheid is om vir u te sê wat die Here sê. U moet 'n besluit neem. Dit kan ek nie doen nie. Want dan gaan mense wees wat in die hel sit, en hulle gaan dalk eendag sê, maar hoekom het jy my nie gesê nie? Hoekom het jy my vertel, daar's 'n hel en daar's 'n hemel nie? En ek is baie ernstig en ek is emosioneel daaroor, maar dis die realiteit. Daar's mense wat in die hel sit, wat gaan sê, maar hoekom het jy ons nooit vertel van Jesus nie? En daarom is my verantwoordelikheid om vir u te sê, wees gereed. Die eerste manier hoe ek gereed gaan wees, as ek seker maak, dat, luister mooi na my woorde, dat hy my ken. Ek het, dis my vreemd, ons gaan gou na Lukas 16 toe, want gewoonlik sê ons, jy moet hom ken, wat waar is. Maar ek het 2, en daar's meer as net 2, ek het net by 2 gebly, want ek wil nie fokus daarop volgend nie. Lukas 13. En ek het dit al gelees, maar ek wil vanmôre dit weer lees. Lukas 13 vers 22. Jesus wat op reis is, in die stede en dorpe, en dan vers 23. Toe sê iemand vir hom, iemand wat net daar naby staan, sê, Here, is die wat gered word min? Baie interessante vraag wat hy eintlik vra. As dit nou ek was, sou daar gevra het, Here, is daar baie wat hemel toe gaan. My vraag, Here, is die wat gered word min? En hy antwoord hulle, Jesus antwoord hulle, stry hard om in te gaan deur die noupoort, want baie, sê ek vir julle, sal probeer om in te gaan, en sal nie in staat wees nie. En die eienaar van die huis wanneer die eienaar van die huis opgestaan en die deur gesluit het, en julle, hoor hoe persoonlik is hy? Hy praat met die ou wat hom nou net die vraag gevra het. Hy sê, en julle begin buitekant staan, en in die deur klop om te sê, Here, Here, maak vir ons oop. Sal hy antwoord en vir julle sê, in hierdie skokkende woorde, ek ken julle nie, van waar julle vandaan is nie. Dan sal julle begin sê, ons het in u teenwoordigheid, onthou, hy het gepraat oor teenwoordigheid en ontmoeting. Hulle sê, dan sal julle sê, ons het in u teenwoordigheid geëet en gedrink, u het op ons strate geleer, en hy sal sê, en hy sê vir hulle, ek ken julle nie van waar vandaan julle is nie, gaan weg van my, al julle werkers van ongeregtigheid. En dan vers 28, en daar sal 'n geween en 'n geknars van tande wees, en wanneer julle Abraham en Isak en Jakob en al die profete en die koninkryk van God sien, maar julle self uitgedryf buitentoe. Reg, wat vir my baie interessant is, en dit in my gevang nogal. Jesus sê nie maar, as julle my kom, sal hulle inkom nie. Hy sê, ek gaan vir julle sê, ek ken julle nie. Met ander woorde, daar gaan mense wees wat sê, Here, ons was in die teenwoordigheid. En God gaan sê, ek ken jou nie. Kom ons blaai na Matteus 25. Nee. Waar is dit? Ek het dit nie neergeskryf, laat net dink. Die 10 maagde, die verhaal van die 10 maagde, ek het dit nou nie neergeskryf, ek sal nou kry. Die verhaal van die 10 maagde, onthou jy, dis 10 maagde, beteken, hulle almal was op pad na die koninkryk toe. Hulle was al op pad na die fees, die ontmoeting met Jesus, hulle het gewag vir hom.
En 10 van hulle was maagde, 5 van hulle was wys en 5 was nie wys nie. Het jy die adres gekry, my vrou? Matteus 25, is dit 25? Kom ons blaai net gou soontoe. Baie dankie, ouderlinge. Matteus 25. Kom ons blaai net gou soontoe, baie interessant. Ons gaan nou weer terug gaan na Lukas toe. Matteus 25 vanaf vers 1. Dan praat hy daar oor die maagde en dat hulle 5 was dwaas en 5 was wys. Maar kyk wat sê in die tweede laaste vers 12. En hy het ook die deur gesluit en hulle het buite gestaan en gesê, Heer, maak oop vir ons. En dan sê die Heer in vers 12, hy sê, en hy antwoord en sê, voorwaar, ek sê vir julle, ek ken julle nie. Skokkende woorde. As jy verwag het om in te gaan in die hemel en jy word uitgesluit. En laas Sondag het ek daaroor gepraat, en toe ek huis toe gaan, toe sê ek, Here, maar hoe werk dit? Hoe gaan u mense ken? Mense gaan sê, ons ken u, maar u gaan sê, ek ken hulle nie. Hoe weet u? Hoe ken u mense? En die Here gee vir my 2 skrifte. Die Here sê vir my, Chris, ek ken my liggaam. Soos wat jy jou liggaam baie goed ken, so ken ek my liggaam baie goed. Hy weet wie behoort aan sy liggaam. Omdat hy sê die gemeente is sy liggaam. Luister mooi wat ek sê. Jesus sê hy is die hoof en die gemeente is sy liggaam. En Jesus ken sy liggaam. Daarom sal hy weet wie hy ken. Die tweede een, ons het daaroor gesing. Hy ken sy bruid baie goed. As jy nie deel is van die bruid nie, dan gaan hy jou nie ken nie. Sampe het altyd te sê, die kerk is daar, maar die kerk is nie almal bruid nie. Die kerk is nie almal bruid nie. Jesus gaan sy bruid ken, en hy gaan sy liggaam ken. En jy gaan nie vir hom kan sê, Here, ek ken u nie. Hy gaan vir jou en vir my sê, ek ken jou nie. En daarom is dit baie belangrik, dat ek vir u sal sê, my boetie en sussie, die realiteit van hel is daar. Moenie toelaat dat die gees van die wêreld vir jou sê, daar is nie hel nie. God van liefde sal mense nie hel toe stuur nie. Ek het vir u laasweek gesê, God stuur niemand hel toe nie. Hy stuur mense na die plek wat hulle gekies het. God gaan mense stuur na die keuse van wat hulle gemaak het. En daarom is het belangrik dat ek en jy sal weet, die enigste weg na die hemel toe is deur Jesus Christus. Daar's nie baie paaie en daar's een pad. En sy naam is Jesus Christus. En dit is belangrik dat jy 'n intieme verhouding met hom sal hê en hom sal ken. Anders is die kans groot en goed dat hy vir my en vir jou gaan sê, maar ek ken jou nie. Want jy is nie deel van my liggaam nie en jy is nie deel van die bruid nie. Kom ons gaan terug na Lukas 13 toe. Lukas 13 en dan gaan ons, ek wil net nog een vers daar aanhaal, Lukas 13. Hy sê daar, vers 28, hy sê daar sal 'n geween wees en 'n geknars van tande. Die mense wat gaan ween, is die mense wat geweet het Jesus, het op 'n stadium, het hulle geweet Jesus is die antwoord. Maar het hom nie gekies nie. Hulle het geweet hy is die weg, hy is die waarheid, hy is die lewe. Maar het nooit die keuse gemaak om hom te dien, om hom te volg nie. Hulle sal ween. Wie gaan kners op hulle tande? Is die wat nog steeds vir God gaan haat. Hom gaan kritiseer. Sy is onregverdig. Hulle gaan kners op hulle tande. Maar die smart is groot. Kom ons blaai na hoofstuk 16 toe. Wat interessant is,
voordat hy ombly, hy sê, daar sal gewene kners van tande wees, wanneer julle Abraham en Isak en Jakob en al die profete in die koninkryk van God sal sien. Wat baie interessant is, die mense wat in die doderyk is, hulle mense erken wat in die paradys is, aan die boesem van Abraham. Baie interessant. Kom ons bly nou hoofstuk 16 toe. Vers 19. Die ryk man en die bedelaar Lazarus. Die ryk man en Lazarus. Wat interessant is, daar staan die gelykenis van die ryk man en Lazarus. Ek dink dit is akkuraat nie. Ek dink dit is 'n verhaal wat Christus vertel het wat waar is. Maar, en ek gaan nie alles lees daar nie. Hy praat van die ryk man wat in purper en fyn linne was, dus hy het klere gedra wat naam het, wat bekend is, is het Gucci's, wat sê, maar al hierdie grand goed het hulle gedra. En dan praat hy, en ek gaan net lees, ons gaan na vers 22 toe. En toe die boemelaar sterf, dis Lazarus, is hy, baie interessant, is hy deur engele weggedra na die boesem van Abraham. Engele het hom kom haal en hom gevat na die boesem van Abraham. Presies wat Jesus gepraat het van die mense wat mense gesien het by Abraham. Hy sê wat wat die gewene kners van tande is, Jesus sê, dat vir Abraham, Isak en Jakob gesien, al die profete. En hier sien ons dieselfde. Die Lazarus is geneem na die boesem van Abraham. Vers 23, en die ryk man het ook gesterf en begrawe. Baie grand begrafnis dalk gehad. Maar hy het ook gesterf. En toe hy in die doderyk sy oë ophef, terwyl hy in smarte was, sien hy Abraham van ver af en Lazarus aan sy boesem. Die tweede keer wat ons sien, mense wat in die doderyk is, kan sien wie's in die paradys. En wat interessant is, die Bybel sê hy het smarte beleef. 4 beleef. Hy sê hy smarte in die vlamme gehad. En ek wil nou nie verder daaroor praat, maar wat interessant is, my boetie en sussie, die realiteit is, en ek wil dit vir u sê, daar is 'n hemel en daar is 'n hel. En hel, interessant, die woord wat Jesus hier gebruik is, die Engels as jy gaan lees, is Hades. Met ander woorde, dis hel, maar Jesus die 12 keer wat hy praat van die hel, praat hy maar 1 keer oor Hades, die ander keer praat hy van Gehenna. G-E-H-A-N-N-A. Praat hy van Gehenna. Gebruik die woord. In die plek, daar's 'n plek in Israel in die suidooste van Jerusalem wat hulle noem Hanna, H-A-N-N-A. Maar die plek was, en ek nou lanklaas dit gelees, maar ek wil vinnig net vir u vertel. Die plek was 'n plek gewees wat een van die konings van Israel 'n afgodsbeeld gebou het. Ek kan nie onthou nie, Malok gewees. Maar wat gebeur het by die plek? Mense het kinders gevat en geoffer aan hierdie afgod. Kinders lewendig laat verbrand, babas laat verbrand vir hierdie afgod. En toe volg daar 'n koning daarna en hy het hierdie plek afgebreek, verwoes, en die plek het geword 'n plek van die asgate, soos jy sê, van die dorp. Dis waar hulle al die vrot goed gegooi het en dooie diere en goed verbrand het, selfs mense wat hulle nie begrawe het nie, wat dood gegaan het, het hulle verbrand in hierdie plek. En dan later ook riool het daar gevloei in hierdie plek. En vandag nog is daar niemand wat daar bly nie.
Maar Jesus gebruik die woord om te sê, dis 'n plek waar dit stink en waar dit brand aan mekaar. Dis die realiteit van die hel. My boetie en sussie, die ateëste kan maar sê wat hulle wil. Hulle is instrumente in die duiwel se hand. Onthou, die eerste versoeking wat na die mense kom deur die duiwel is, jy sal verseker nie sterf nie. En God het gesê, jy sal sterf as jy van die vrug eet. En die vyand praat op vandag met mense, met ons, en sê, luister, God van liefde, hy sal niemand hel toe stuur nie. Of daar is nie hel nie, daar is nie hemel nie. Jy sterf nou en dan is dit weg en dan staan niks van jou oor nie. Daar is baie van hierdie teorieë, gelowe of mense wat glo aan dit. En ek moet vir u sê, daar is 'n hel. Daar is 'n realiteit van 'n hel, daar is 'n realiteit van die hemel. My en jou verantwoordelikheid is nommer 1, dat ons gereed sal wees om ons saligmaker te ontmoet. Die tweede vraag wat hy vir ons gaan vra is, wat het jy gedoen met wat ek vir jou gegee het? Wat het jy gedoen met die gawes, talente wat ek vir jou gegee het? En dit lees ons in Matteus 25. Kom ons blaai net weer terug dan 25. Ja, Matteus 25. Ek twyfel nou omdat daar ander skrifgedeelte ook in Matteus 25 was. Matteus 25, en ek gaan dit nie lees nie, van vers 14. Daar sê in vers 15, dan die een het hy 5 talente, ander 2 talente, en dan 1 gegee. En elkeen na sy vermoë. En hy het dadelik op reis gegaan. Met ander woorde, en dan vertel die verhaal, die een wat 5 talente gaan, het gewoeker met dit wat God vir hom gegee het. En die een wat 2 talente gehad het, gewoeker en weer 2 teruggebring. En die een wat net 1 talent ontvang het, het dit begrawe. En hy, vers 29, vers 28, die een wat net 1 gehad, hy sê, neem dan die talent van hom weg en gee dit aan een wat 10 talente het. Want aan elkeen wat het, sal gegee word. En hy sal oorvloed hê. Maar aan hom wat nie het, die van hom sal weggeneem word wat hy ook het. En dan, en werp die nutteloosste diensnig uit in die duisternis. My boetie en sussie, God gaan vir ons vra, wat het ons gedoen met die talente wat God vir ons gegee, die gawes van die Heilige Gees. En die Bybel is duidelik, as ons woeker daarmee, sal dit vrug dra. As ons woeker daarmee, gaan hy vir ons meer gee. Maar as dit wat ons het, as ons dit nie gebruik nie, dan gaan dit wegvat van ons. Ons het vanmôre gesing oor die Heilige Gees. Hy het vir ons die Heilige Gees gegee vir een doel. Dis om sy koninkryk te bou. Jy's gered, en ek het baie oor hierdie goed gepraat. Ons doel in die lewe is om sy koninkryk te vestig. En hy het ons bekwaam gemaak deur sy Heilige Gees. En ek en jy het gawes, talente ontvang om 'n verskil te maak, om sy koninkryk te bou hier op aarde. En daarom, eerste vraag gaan wees, wat het jy gedoen met Jesus? Tweede vraag gaan wees, ek het vir jou gegee, talente, gawes. Ek het vir jou vermoëns gegee. Wat het jy met dit gedoen? Het jy vir jouself gehou? Met ander woorde, en kom ons blaai net die laaste skrifgedeelte toe. 1 Korintiërs 3. En ek gaan ook nie lees daar nie, ek wil net vir u 'n voorbeeld gee. 1 Korintiërs 3. In Korintiërs 3 vers 9, hy sê, want ons is medewerkers van God. 'n akker van God, 'n gebou van God is julle. Vers 11, want niemand kan 'n ander fundament lê as wat daar gelê is nie. Dit is Christus. En as iemand op die fundament bou, goud, silwer, kosbare stene, hout, hooi of stoppels, elkeen se werk sal aan die lig kom, want die dag
sal dit aangewys word omdat dit deur vuur geopenbaar gemaak word. En die vuur sal elke werk op die proef stel hoe danig dit is. As iemand se werk bly staan, wat hy daarop gebou het, sal hy loon ontvang. As iemand se werk verbrand word, sal hy skade ly, alhoewel hy self gered sal word, maar maar deur vuur heen. Met ander woorde, Paulus sê ons almal is besig om te bou. Onthou, ek wil net duidelik sê, wat my in die hemel gaan kry, is net die naam van Jesus Christus. Laat hy my sal ken. Maar wanneer ons in die hemel is, dan gaan ons loon ontvang. En nou praat Paulus hier van, elkeen van ons bou. My vraag is, wat bou jy? Is jy besig om jou beroep te bou? Is jy besig om finansiële sekerheid te bou? Is jy besig om 'n goeie pensioenfonds te bou? Is jy besig om 'n goeie naam te bou? Wat bou jy? En al hierdie goed gaan verbrand. Die enigste ding wat nie sal verbrand nie, is siele. Siele wat ons mee gedeel het. En ek sê nie jy moet almal tot bekering bring nie, maar siele gaan nommer 1 wees op daai lys. En daarna, en ek gaan nie dit lees nie, daarna gaan God vir ons sê, alles wat ons gedoen het aan mense, hy praat aan die weduwees, aan die wese, wat hy God wil hê, ons betrokke wees. Hy vra, het jy die mense in die tronk besoek, het jy mense in die hospitaal besoek? Dis die goed wat nie gaan verbrand nie. My vraag is ons besig om dit te bou? Of is ons so besig om ons eie beroep, ons eie lewe te bou? Laat ons nie bou dit wat kosbaar is vir God nie. Want jy gaan loon ontvang, of nie. En al wat tel is, het jy sy koninkryk gebou. Amen. Het jy sy koninkryk gebou. En dis my en jou roeping. Dis ons doel hier op aarde. Ons doel op aarde is om sy koninkryk te bou. En as ons dit gaan bou, God sê, sal ons loon ontvang. Maar as ons dit nie bou nie, ons bou ons eie koninkrykies, sal dit verbrand. Ons sal gered word, maar daar sal geen loon wees nie. En ek wil vir u sê, my broer en sussie, kom ons wees gereed. Kom ons wees gereed. Jy gaan eendag sterf. Goeie nuus. Jy gaan eendag sterf. En dan gaan jy vir ewig lewe. Saam met hom of sonder hom. Iemand het gesê, hel is, dit sal duisternis wees. Al wat daar sigbaar sal wees is die vlamme wat brand. Maar dit gaan duisternis wees omdat God se teenwoordigheid nie daar gaan wees nie. En dis hel. Ek wil vir jou vra vanmôre, is jy gereed? Ek gee vir jou die vraestel wat hy vir jou gaan gee. Is jy gereed om hom te ontmoet? En nommer 2, bou jy sy koninkryk? Ons sy koninkryk, dis hoekom ons hier op aarde is. En toe ek nou gepraat het van, ek het iemand na die Here toe gelei, dan is dit nie 'n brek nie, dis nie wat ek wil doen nie. Ek wil vir u sê, dis ons roeping, op die ou einde, dat ons mense na Jesus dan lei. Dis ons roeping. Ons wil nie graag hê dat iemand vir ons sal sê, as hulle ons sien, sê, maar jy het my nooit, Chris, jy het my nooit vertel van Jesus nie. Ek het nooit in jou lewe gesien dat jy dien Jesus nie. Mag ons nooit ooit skuldig wees aan daar nie. En daarom is my gebed, my boetie en sussie, God het vir my en vir jou toegerus met die Heilige Gees, sodat ons bekwame boumeesters sal wees. Jy het dit. Jy het dit. Ons gesing, there must be more than this. As meer as net die lewe wat ek en jy leef. God wil hê dat ons bouers sal wees saam met hom. En hy gaan ons eendag vra, hy gaan ons beloon
daarvoor. Amen. Barbara, wil jy nie lig afsit nie? Ek wil vir jou vra, ek gaan 'n lied vir jou speel, en jy kan staan of wat ook al soos wat jy wil. Ek wil 'n lied speel wat vir my, toe ek vanoggend weer deur die preek gaan, toe kom hierdie lied net na my op toe, en ek wil hierdie lied met u praat. Kom ons luister na die woorde, en kom ons neem 'n besluit. U moet 'n besluit neem. Ek moet besluit neem, wat gaan ons maak met Jesus, en of ons betrokke gaan wees in sy koninkryk. Thank you, Tsepo.